Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxadeo Tuinroete. So, goeiedag en baie welkom. As ons nog nie ontmoet het nie, my naam is Abri Meiberg en ek is deel van die leierskapspan hier in die Tuinroete. En dit is vir my regtig vandag lekker om met jou te kan verder gesels in ons reeks. Hoekom? Hoe nou? Ek dink ons grootste vraag in ons lewe, en ek weet nie of jy dit al agtergekom het nie, wanneer jy kinders het, kom hierdie vraag natuurlik baie keer op. Hoekom? Om verduideliking te kry, een ding wat my altyd interesseer is dat jy sien nooit dat kinders dit vir mekaar vra, hulle vra altyd vir 'n ouer persoon natuurlik, dit wat een of ander meer, as ons mooi daaraan dink, meer informasie het, wanneer hulle hierdie vraag vra. Ek dink ook baie keer, wanneer ons gekonfronteer word met hierdie vraag, is dit baie keer vir ons 'n baie negatiewe gedeelte, veral as ons natuurlik by 'n plek kom, soos geloof. Maar hier is die gedagte, as ons praat oor hoekom, is dit eintlik om iets in my en jou te motiveer om die lus te hê om meer te leer. Ek dink as jy net so vir 'n oomblik stil staan en hieroor dink, dan is hoekom die rede vir ons totale wetenskaplike verstaan en vordering. Ons is hierdie soekende wesens en hoe meer ons kan verstaan, hoe beter op die einde van die dag kan ons funksioneer. Ek dink ons probleem is dat ons baie keer 'n wetenskaplike verduideliking wil hê vir vrae soos, hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? En ek dink hierdie natuurlik kom uit 'n totale begrip ten opsigte van iets wat ek en jy geleer het in ons lewe, uit die Ou Testament natuurlik. Daar is hierdie boek wat geskryf is deur Paul Copan, wat die vraag vra, is God a moral monster? En it is making sense of the Old Testament God. Hier is hierdie gedagte is dat ons sien baie keer in die Ou Testament hoe God die volk straf omdat hulle ongehoorsaam is. En ons word baie keer groot met hierdie vertrekpunt, dat die rede hoekom 'n klomp goed in ons lewe skeefloop, is juis omdat ons 'n klomp goed verkeerd doen. En dan het ons nodig om vir mekaar te sê, maar ken ons dan regtig hierdie God van wie ons praat? Want ek bedoel, as ons mooi daaroor dink, as ons in die Bybel lees, dan besef ons dat God is heilig, en hy is regverdig, en hy is soewerein, en as ons dan daardie God na kyk en ontdek, dan besef ons dat hy die vermoë het tog om die boosheid in hierdie wêreld te verhoed en te voorkom. Maar tog sien ons dat daar iets interessant is, dat God hierdie wêreld wil vul met sy teenwoordigheid, met sy heerlikheid. En daarom het ons dalk net nodig om te kon ontdek, wat moet ons dus ondersoek? En ek dink Prediker help ons eintlik in hierdie gesprek, in Prediker 7, wat die volgende vir ons sê, kyk, dit is die wysheid wat ek gevind het, sê die Prediker, by die een na die ander op soek na verklaring. Nee, jy kan dit hoor, daar die hoekoms, daar die verklarings. En dan sê hy, wat ek self bly soek het. En ek dink hier is 'n ontdekking, dat ons 'n sekere verwysing het, van wat ek en jy wil ontdek. En in hierdie geval is dit natuurlik, vir hom twee goed. Hy het gesoek na 'n man wat manlik is, of volgens sy verwysing manlik is, en 'n vrou natuurlik wat vroulik is. En dan sê hy vir ons die volgende, een mens uit 1000 het ek gevind, maar 'n vrou het ek tussen hulle almal nie gevind, nee. So hy sê, gou net, as ek volgens my verwysing bly soek het, is dit die resultaat. En op die einde van die dag kom hy by die plek om te sê, maar kyk gou hier, dit is wat ek wel kon vasstel. In my ondersoek en die kyk na al hierdie goed en die ontdekking van my eie perspektief, kon ek wel een ding natuurlik vasstel, is dat God die mensdom reg geskaap het. En dit sien ons natuurlik in die begin, waar God die mens skaap en hy sê, dis baie goed. Nou kom Prediker en sê hy, maar hulle, dis ons, dis die mens, is op soek na allerlei slim verklarings.
En as ek en jy mooi daaroor dink, dan kan ons so vir 'n oomblik net gaan stil staan oor die verklaringe wat ons natuurlik na kyk ten opsigte van wie God is. Nee, hoe kyk ons as mense daarna? Hoe dink ons daaroor? Nommer 1, dink ons baie keer dat God almal kan verander, dat niemand sondig is nie. Dit beteken op die einde van die dag dat vrye wil nie gaan bestaan nie. Ons sal nie begrip hê met betrekking tot wat goed en sleg is nie. Want ons sal almal net eintlik dink ons weet wat goed is. Maar as jy mooi daaroor dink, dan dink ek nie, dit is wat God vir my en jou in stoor gehad het, wanneer hy by 'n plek gekom het en gesê het, hy wil verhouding met ons hê nie. Nee, in plaas dat ons by 'n plek kom van hierdie, om te dink net wat alles goed is, en om die vermoë te kan hê, moet ons besef dat Adam en Eva, hulle het iets besonders gehad, hulle kon op sy liefde reageer. Hulle kon vertrou en hom gehoorsaam, ten opsigte van wat hy vir hulle gehad het. Hulle kon by daai plek gekom het, maar hulle het anderste gekies. Die mens op die einde van die dag kies anders. Ek dink omdat ons moet besef dat ek en jy in 'n werklike wêreld leef, waar ons optrede gekies word, moet ons op die einde van die dag verstaan dat daar gevolge is ten opsigte van wat ons kies. Hulle keuse het veroorsaak dat die hele mensdom, ons almal geraak is deur hulle besluit. En net so moet ek en jy besef dat ons keuses het 'n impak op diegene rondom ons. Ons het nodig om dan die ondersoek in te stel as ons sê dat God alles goed gemaak het. God het ons as mens goed gemaak, dan het ons nodig om anders daaroor te dink. En natuurlik die tweede kant is dat God kan bonatuurlik ingryp. Hy kan ingryp deur 'n dronk bestuurder te stop om nie ongeluk te maak nie, of 'n lui konstruksiewerker te stop om substandaard werk te doen wat later hartseer veroorsaak vir huiseienaars. En ons kan aangaan met hierdie verduideliking of hierdie ontdekking. En ek dink ons almal kan saamstem, dit sal nog 'n wonderlike oplossing wees. Maar op die einde van die dag sal dit so aantreklik wees as ek en jy by 'n plek kom waar ons regtig besluite wil neem en God ingryp en dit verander. So as ons daar gaan stil staan, dan behoort ons te besef, wag 'n bietjie, maar dan moet ons dieper dink oor dit waar God moet ingryp op eintlik die plek waar die gebrokenheid veroorsaak het. Hoekom begin hierdie ou drink? Op so 'n manier dat hy op die einde van die dag sy lewe en ander mense se lewens in gevaar stel. Ek dink ons wil nie daar gaan hê, ons besef, dit is nie vir ons baie aantreklik nie. Ek dink nog 'n keuse op die einde van die dag is die feit dat God mense kan oordeel en hulle verwyder. Jy weet, as hulle daai bose daad pleeg, dan kom God in 'n oomblik en hy verwyder hulle. Die probleem is, as ons iets verstaan wat Paulus skryf in Romeine 3:23, dan sê ons almal kom tekort die heerlikheid van God. Dit beteken wie gaan oorbly? Ja. Maar wat ons moet besef is, hy uiteindelik veroorsaak alle kwaad skade aan ander. En in plaas dat God hierdie opsies kies wat hy kon gedoen het, besluit hy eerder om 'n wêreld te maak waarin werklike keuses werklike gevolge het. En dit beteken dat my en jou besluite in hierdie wêreld het 'n effek op almal anderste. Kom ek vat jou gou net na 'n storie toe in die Ou Testament, en dit gaan natuurlik oor Job. En as jy nog nooit oor Job gaan lees het nie, sal ek jou aanraai, gaan lees dit, want dit is 'n amazing eintlik storie. Job, wat gesien word as 'n geregverdige man, sy verhouding met God is amazing, en dan op 'n plek sien ons hier gebeur iets, natuurlik in hemel, die onsigbare, né? Waar die vyand eintlik God aankla, om te sê dit gaan goed met Job, omdat God hom beskerm. En dan sien ons hoe speel hierdie ding uit, en op die einde van die dag, besef ons dat 'n klomp goed met Job gebeur. Net so met ons, nee, 'n klomp goed in hierdie lewe gebeur met ons, maar kyk wat gebeur met Job, is dat in hierdie proses kom sy vriende, en wat doen hulle? Hulle sê vir hom, maar jy moes iets verkeerd gedoen het, man. Dis jou skuld. Hoeveel keer het ek en jy al dit beleef? Dat ons op 'n plek weet, maar hoor jy, so ek het niks gedoen nie, maar dan moet dit seker wees dat ek iets verkeerd gedoen het, en dis hoekom hierdie slegte goed met my gebeur. En op die einde van die dag sien ons die gesprek waar God dan kom en met Job praat en sê, luister Job, weet jy wat,
En hierdie is natuurlik my eie vertaling. Kom ek help jou gou. As jy vir my 'n paar goed kan antwoord, en ek gaan sommer net een van daai vrae wat hy vir Job vra, hier stel. Dit is natuurlik wat God vir hom vra. As jy vir my kan sê waar die oorsprong vir die see is, dan kan ons hierdie hoekom vra. Dan kan ons by die plek kom. En dan sien ons iets besonders wat vir my net uitstaan oor hierdie gesprek met Job. Job het die Here geantwoord. En dan sê hy, ek het tot die konklusie gekom, ek het by die plek gekom, ek weet nou, u kan enigiets doen en niemand kan u keer nie. Daar is iets wat Job ontdek, en ons sien dit later in vers 5, hy sê, tot nou toe het ek nog net van u gehoor. Met my ore van u gehoor. Ek weet nie of dit so bietjie resoneer net, ten opsigte van iets wat God met Petrus, die disippels gepraat het, iets van daardie oomblik waar Jesus vir sy disippels praat, wie sê die mense is die seun van God? Of die seun van die mens? En dan weet jy mos, hulle het 'n klomp antwoord, en dan sê hy vir Petrus en die disippels, maar wie sê julle is ek? En Petrus antwoord hom, en hy sê, u is die Christus, u is die seun van God, en dan sê hy vir hom, Petrus, Bar-Jonas, vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie. Vlees en bloed het dit nie vir jou gesê nie, maar my Vader wat in die hemele is, het hierdie aan jou geopenbaar. En ek dink dit is presies dieselfde gesprek wat hier plaasvind, en die ontdekking wat Job gemaak het, om by 'n plek te kom om te sê, maar hoorie, so ek het nog net van God gehoor, maar hele lewe is ingestel op wat ek van God gehoor het, maar nou het ek by 'n plek gekom om met my eie oë te kon sien. Daar is iets van ontdekking, wanneer ek en jy met ons eie oë kan sien. Wat beteken dit? Dat ek en jy die openbaring kry. En interessant, ons het al so daaroor gekuier in hierdie afgelope tyd, en laas jaar veral, ten opsigte van wat Paulus bid, en sê, luister, hierdie bid ek vir julle, dat julle die kennis van die heerlikheid van God sal kan ontdek. Wat? Deur die ontdekking, deur die openbaring, en waar ek en jy kan insien, ons oë kan oopgemaak word, ons kan insien in die diepste wese van ons, wat die hoop van sy roeping inhou. Iets wat ek en jy moet verstaan. About his glory becomes our story. Jy sien, ek en jy is baie keer so gefokus op wat met ons gebeur, in plaas wat ons verstaan wat in ons moet gebeur, en wat vir my en jou gebeur. Ons hou baie keer vas in hierdie Ou Testamentiese verwysing van hoe ons geleer is dat daar iets fout is met my en jou, daarom gebeur 'n klomp goed, maar hier kom Job en hy ontdek iets amazing. Ek kry openbaring. His glory becomes my story. Daar het iets in hom plaasgevind. Hy het met sy eie oë gesien. Hy het ontdek wie God werklik waar is. Hy het sy karakter ontdek. En daarom kon hy by 'n plek kom om nie te vra hoekom nie, maar eintlik, hoe nou? Hoe nou, Here? Hoe gebeur hierdie volgende goed? En dan sien ons natuurlik wat afspeel, waar God vir hom sê, maar jy moet hierdie ouens gaan vergewe. En dan sien ons hoe God hom herstel. Maar dis interessant, wanneer ek en jy na Johannes toe gaan, in Johannes 16:33, dan antwoord ons die hoe nou, deur 'n ontdekking te maak in Johannes 16:33, wat Jesus self sê, Johannes skryf hierdie, dit het ek vir julle gesê, sodat julle in my vrede mag vind. En as ons hierdie gedeelte lees, dan besef ons dat, hoor so, Jesus het iets gesê wat ek en jy moet ontdek. As ek en jy net by die begin van Johannes uitkom, kom hy en hy sê dat in die begin, net nou onthou waar ons ook in Hebreërs, na die afgelope tyd, net bietjie gaan stilstaan het by om te sê, in die verlede het God gepraat, op verskeie maniere, maar nou, in hierdie era, deur sy seun, in die begin was die seun by God. Niks het ontstaan sonder hom. Presies dieselfde komponente word uitgelig oor wie Jesus vir my en jou behoort te wees. En nou sê hy dat, luister gou wat ek en jy moet ontdek, is dat ons in hom vrede vind. Dis in hom wat hy vrede kom veroorsaak tussen ons en God, en tussen ons Griek en Jood, vry en slaaf, in hom. En dan sê hy die volgende, in die wêreld ervaar julle swaar kry. In hierdie stelsel wat gebroken is, wat pyn veroorsaak, waar 'n klomp verlorenheid is, in hierdie stelsel gaan julle swaar kry. Maar hou moed.
Ek het reeds die wêreld oorwin. Ek het reeds hierdie stelsel oorwin. Ek het reeds iets kom deponeer wat julle moet verstaan, iets kom vestig wat ek en jy moet ontdek. Ek het reeds. En dit is interessant as ons na Petrus toe gaan, Petrus wat skryf, wees nugter, wees waaksaam, julle teenstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na wie hy kan verslind. En dan sê hy, om met julle teenstand, standvastig in die geloof, in die wete dat julle medegelowiges oor die hele wêreld dieselfde soort lyding verduur, dat ek en jy by die plek kan kom om te besef, wag 'n bietjie, ons het nodig om nugter te dink hieroor. Kan jy onthou, daar word iets so duidelik vir my en jou gesê, dat ons nie 'n gees van vrees het nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Die Engelse woord is so mooi, hy sê, of sound mind. Ons kan nugter hieroor dink, want hoekom? Want ek en jy het 'n nuwe vertrekpunt, dat ons besef dat hierdie koning van hemel en aarde, hierdie koning het nou heerskappy opgeneem. Luister, dit wat geheers het oor hierdie wêreld, die duisternis, die dood, is nie meer nou die heerskappy en die heerser nie. Nee, ons het 'n nuwe koning, wat ons wel nog nie sien nie, is dat alles onder hierdie heerskappy nou is nie. So ons verstaan, luister, in hierdie wêreld, in hierdie gebroke stelsel, wat is daar? Daar is nog pyn en hartseer, daar gebeur nog goed wat ons nie kan verklaar nie, goed met ons, maar een ding wat ek en jy moet verstaan, wat het in ons gebeur, want dit is waarop ons dus op die einde van die dag standvastig kan staan. Hier is die gedeelte, teenstand kan bied, teen die een wat my en jou wil rondgooi, sodat ons twyfel in wie God is, dat ons by hom kom en die vraag hoekom vra in plaas van, Here, maar hoe nou? Nou kom hy by die plek, nou sê hy, maar al moes julle vir 'n kort tydjie ly, sal die God van alle genade, wat julle tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus geroep het, julle herstel, bemagtig, versterk en stewig vestig. Kyk gou wat plaasvind. Hy sê dat ek en jy het 'n nuwe bril gekry oor hoe ons na alles kyk. Wag 'n bietjie, daar kom 'n oomblik in die toekoms waar alles nuut gaan wees. Dis die belofte van die Here. Alles nuut gaan wees. Ons waak nou. Ons is waaksaam om nie weggeruk te word van hierdie vertrekpunt nie, van hierdie vaste verwysing. Hy wat reeds geklee is met eer en heerlikheid nie. Ons weet op die einde van die dag wat alles weer bymekaar gaan kom. Hy wat ons geroep het tot hierdie ewige heerlikheid. Hy gaan my en jou totaal en al herstel. Ons gaan bemagtig wees, versterk wees, stewig gevestig wees. Aan hom die krag tot in ewigheid, amen. Aan hom die krag tot in ewigheid, amen. His glory becomes our story. As ons net so 'n bietjie spring, skryf Johannes in Openbaring die volgende. Hy sê, toe het ek 'n harde stem in die hemel hoor uitroep. Nou het die verlossing en die koningsheerskappy, is dit nie mooi nie, van God deurgebreek. En die volmag van sy Christus, soos te sê, as dit die tyd gestop so 'n bietjie en gepraat oor, Christus is nie die van Jesus nie, Christus beteken die gesalfde koning. Hy sê die volmag van sy gesalfde koning het aangebreek. Volmag, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde, omdat die aanklaer van ons broers uitgegooi is, hy wat hulle dag en nag voor God aangekla het. En nou kom hy by hierdie verwysing, hy sê, hulle het hom oorwin. Kan ek en jy gou net vir mekaar sê, ons oorwin oor ons omstandighede, wat met ons gebeur, deur wat in ons gebeur het, deur wat? Op grond van die bloed van die lam, en ons gaan bietjie oor die bloed van Jesus gesels, net so voor Paasfees, maar hier is so 'n belangrike gedeelte, op grond van die bloed van die lam, want hier is dit, die bloed het ons gereinig, vrygemaak, verlos. Die bloed van die lam het ons toegang gegee. Hy het vir ons hierdie vrymoedigheid laat kry, waar ons toegang het tot in die allerheiligste, tot
by hom wat medelee het met ons. Luister, ek en jy kan nou na hom toe gaan. Met wat? Met wat met ons gebeur? Maar hier is die kritiese gedeelte. Wat in my gebeur en wat vir my gebeur, dit is belangriker. En dis wat hy sê, dat ek en jy ontdek. Luister gou, hier het iets vir my gebeur. Hier het iets vir my gebeur dat ek vrygekoop is, losgekoop is, maar daar is ook in dieselfde asem iets wat in my gebeur het. En daarom op grond van hulle getuienis. Ons oorwin oor hierdie omstandighede wat ons wil aftrek, hierdie omstandighede wat ons wil vernietig, dit wat met my gebeur, oorwin ek deur wat in my gebeur het en wat vir my gebeur het. Kyk wat sê Johannes in Openbaring. Hy sê selfs in die aangesig van die dood het hulle nie hulle eie lewens lief gehad nie. Ek dink dit is 'n groot verklaring. Want Romeine, eintlik Hebreërs 12, sê dat ons nog nie tot die dood toe weerstand gebied het nie. Dat ek en jy by 'n plek moet kom en sê, wow, weet jy wat, ek dink ons wil so maklik gegooi deur goed wat met ons gebeur. En skryf ons dit af as nie realiteit nie. Nee, dit is ons realiteit, maar ons het 'n werklike realiteit dat daar iemand, Jesus Christus, vir my en jou oorwin het. Hierdie word my realiteit, dat ek meer as 'n oorwinnaar is, deur wat? Deur sy bloed en deur my getuienis, hierdie wat ooreenstem, ongeag of die dood my in die aangesig staar, dat ek nie my eie lewe lief het, bo dit wat vir my gedoen is en in my plaasgevind is nie. Nou word die vraag gevra, maar gou, maar hoekom kom die Here dan net nie, en eindig alles nie, en dit is wat 2 Petrus 3 vers 9 ons help mee. Hy sê die Here stel nie die belofte uit nie. Wat is die belofte? Ek sal alles nuut maak. Hy stel nie die belofte uit nie, soos party mense dink nie, inteendeel, hy is geduldig met julle. Hy is geduldig met my en jou, dat ons tot die ontdekking kan kom, dat ons ook kan oopkom, dat ons ook soos Job kan kom by die plek om te sê, wag 'n bietjie, ek het hom gesien. Het dit vir my 'n nuwe realiteit oorgekom, sy karakter staan vas. Wag, die ondersoek is die feit dat die mens so gebroken is, en nou kom Petrus, nou sê hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê sommige mense moet verlore gaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. En dit verander wat met my gebeur, maar eerder wat in my gebeur. My story of his glory. Dit verander my story. My story verkondig iets van sy heerlikheid. Ek kan onthou dat Erika die eerste oomblik waar ons hierdie wonderlike nuus gekry het dat sy swanger was en hoe opgewonde ons daaroor was. En ons het op die plaas gebly natuurlik ver van Pretoria af en op 'n dag beleef sy net, hier is iets fout en ons is dokter toe en net daar kry ons die slegte nuus. Dat sy die swangerskap verloor het. En in 'n oomblik gaan mens nou, maar wat kon ons anders te gedoen het? Is dit iets wat sy geëet het? Het sy nie genoeg, daar's 'n klomp goed wat deur ons koppe gegaan het. En ek bedoel, die hartseer en pyn wat ons daardeur beleef het, dat ons het hierdie hoop gehad, ons het hierdie verwagting gehad, ons het hierdie belofte ontvang, en op die einde van die dag moes ons ontdek wat in ons gebeur het, nie met wat ons gebeur het. Wat in ons gebeur het, hoe ek en sy nader in mekaar beweeg het, besorgdheid oor mekaar gehad het, ons liefde vir mekaar wat ontwikkel het, op die einde van die dag, waar ons ander mense kon help, wat deur dieselfde goed gaan, net soos wat daar gesê het, luister, ons kom tot die ontdekking, dat ons moet weet, nou met ons besef, soos Petrus geskryf het, daar is ander medegelowiges in die hele wêreld, wat ook lyding verduur, selfde goed deurgaan, en ek en jy, ons kom op die plek, waar hierdie goed wat met ons gebeur, begin vertel wat in ons gebeur het, en wat God vir ons gedoen het. Hierdie word op die einde van die dag my storie oor sy glorie. En nou wat gebeur is, nou ontdek ek en jy, dat ons dit wat met ons gebeur, eerder dit wat in ons plaasgevind het, die storie skryf oor
wat geloof vir ons gebroke wêreld, verlore wêreld kan beteken, hoe ons dit neem, hoe die feit dat ons geloof behou het in dit alles, in hierdie chaos. Daar is soveel mense wat in hulle gebrokenheid liedere skryf ten opsigte van wie God is. Hierdie wat in my gebeur het, begin vertel van wie hy is, nie wat met my gebeur het, ten opsigte van hoekom nie, maar hoe nou. En op die einde van die dag, nie net geloof na ons gemeenskap, maar dat ons ook in liefde kan optree. Ons het empatie met mense wat deur goed gaan, wat goed beleef, wat goed met hulle gebeur, dat ons hulle kan help deur die liefde van God om te ontdek, maar wat het in hulle gebeur, en dat hulle tot alles in staat is deur Christus wat hulle die krag gee. Ons kan hulle versterk, ons kan hulle oplig, ons kan hulle help, want die gemeenskap kom by mekaar en ontdek. Dit gaan oor sy opinie oor ons lewe, en op die einde van die dag, dis hoe ons hoop na ons wêreld toe neem. Dat ongeag die gebrokenheid weet ons dat Jesus Christus, die koning oor alles is. Hy is die koning oor hierdie gebroke wêreld. Maar ek en jy het 'n funksie om te verrig. Ons is geroep. Ons is geroep om met ons seer in hierdie wêreld in te stap, om te sê dat met hierdie seer wat ek beleef, met hierdie hartseer, met hierdie pyn, kan ek die goeie nuus bring van wie God werklik waar is, wat hy in my lewe kom doen het, sodat hy wat kon doen, sodat my oë kan oopgaan oor wat hy vir my kom doen het. Luister, hy het nie net my kom red en my kom verlos nie, hy het iets groter as dit kom doen. Hy het hierdie wêreld as belofte dat dit gaan vernuwe, dat dit 'n plek gaan word waar God regeer, 'n plek gaan word waar sy heerlikheid sal seef hê. En dis hoe ons moet hou. Dis hoe ons deurdruk. Dis hoe ons voortgaan. Maar in daardie spasie ondersteun ons mekaar, onderskraag ons mekaar, help mekaar. Mag dit vandag vir jou dalk daardie oomblik wees waar jy net anders te kyk na wie hy is, sodat jy anders te kan kyk na wat met jou gebeur. Sodat jy eerder kan sien wat in my gebeur het en wat vir my gebeur het. Mag dit jou nuwe uitkyk wees. Soos ons sê, ons maak nie dit wat met ons gebeur minder nie, maar ons sê dat daar 'n realiteit vir my en jou gekom het ten opsigte van wat in my gebeur het. Hierdie is die realiteit. Wat in my gebeur het en wat vir my gebeur het, is veel groter as wat met my gebeur het. Kan ek vir jou bid? Net in hierdie oomblik, en ek weet nie waar jy is ten opsigte van jou ontdekking van wie God is nie, maar miskien is jy op 'n plek waar jy hierdie hoekom vraag nog vir so lank al vra, en soveel goed het jy al gehoor, maar dit moet my skuld, en jy wil net uitvind, waar is die goed wat jy verkeerd gedoen het, en soms is daar goed natuurlik wat ons verkeerd gedoen het, soms is daar besluite wat ons geneem het, wat veroorsaak het, dat ons onsself op 'n sekere posisie vind, maar daar is 'n klomp goed wat met ons gebeur, waar ek en jy nie beheer het nie. Waar ons wel beheer het, is die reaksie wat ons op daardie goed het. Dat ek reageer uit 'n plek van, ek weet wie God is. Ek weet dat hy tot alles in staat is. Ek weet dat hy heerskappy het. Ek weet dat hy koning oor alles is. Maar ek weet ook dat ons dit nog nie alles sien nie, maar wat ek wel sien is hy geklee met eer en heerlikheid. En dat dit my realiteit word, dat ek in daardie spasie my bevind, dat ek my kan herinner aan dit, wat God in my kom doen het en vir my kom doen het. Mag dit die oorwegende realiteit word vir my en jou. So Here, soos wat ons hier dit net ontdek, mag dit vir my en vir elkeen anders 'n plek van vertrek raak. Dat ons met nuwe brille na U kyk, en dan ook, omdat ons nuwe brille het oor U, op 'n ander manier kyk na wat met ons gebeur, sodat ons eerder raak sien wat in ons gebeur en wat vir ons gebeur het, dat hierdie ons realiteit word, en dat ons perspektief daarom kan verander,
Ja, dit maak nie dat dit wat met ons gebeur het minder waarde het, Here, maar dat ons uit daardie omstandighede kan opstaan en eerder by 'n plek kan kom om te sê dat hierdie storie wat met my gebeur het, word die storie wat ek vertel oor sy heerlikheid. Dis hoe hy my gedra het, my ondersteun het, my onderskraag het, my versterk het, my deurgedra het, my die energie gegee het, my die vermoë gegee het, my die krag gegee het, om deur hierdie omstandighede nog steeds staande te bly. Dat ek in hierdie oomblik ontdek het hoe ek oorwin deur die bloed van die lam en deur my getuienis. En Here, al staar ons dalk die dood in die oë, dat ons nie ons eie lewe bo dit wat in ons gebeur het en vir ons gebeur het, sal vat nie. Ons eer en ons loof en prys U. In Jesus naam. Amen.